Goeiemiddag, welkom aan elkeen hier uit Koue Port Elizabeth uit. Ons is baie dankbaar vir die reën wat ook die laaste tyd geval het hier en ons kan die Here daarvoor ook dank. Wat 'n wonderlike voorreg is dit nie dat ons by ons tweede ook bemoediging uit Openbaring is vandag nie en mag ons ook weet dat die Here ons daardeur wil lei om meer van hom te kenne te kom en meer van hom ook in ons lewens ook te kan uitleef en te kan toepas. Mag ons gelei word deur sy Heilige Gees, ook deur vanoggend se woordbediening. Ons gaan vanoggend saam lees uit Openbaring 4 uit en ons gaan daarvan die hele Openbaring 4 lees vers 1 tot 11. Kom ons lees dit saam. Hierna het ek Johannes in die hemel 'n deur gesien wat oopgemaak is en die stem soos die geluid van 'n trompet wat ek die eerste keer met my oor praat het gesê: Kom op hierheen en ek sal vir jou wys wat hierna moet gebeur. Onmiddellik is ek deur die Gees meegevoer, uitgesien daar staan 'n troon in die hemel en op die troon sit daar iemand. Sy voorkoms was soos opaal en karnieool. Om die troon was daar 'n reënboog met die glans van smarag. Reg rondom die troon was daar 24 ander trone en op die trone het daar 24 ouderlinge gesit. Hulle het wit klere aangehad en op hulle koppe was daar goue krone. Daar het weerligstrale, drenings en donderslae van die troon afgekom. Vlak voor die troon het 7 fakkels helder gebrand. Dit is die 7 geeste van God. Voor die troon was dit soos 'n speelgladde see, helder soos kristal. Naby, rondom die troon, was daar 4 lewende wesens, vol oë van voor en van agter. Die eerste lewende wese het soos 'n leeu gelyk, en die tweede soos 'n bul. Die derde het 'n gesig soos die van 'n mens gehad, en die vierde het gelyk soos 'n arend wat vlieg. Elkeen van die 4 lewende wesens het 6 vlerke gehad, wat aan die bokant en aan die onderkant vol oë was. Hulle het dag en nag sonder om te rus gesê: Heilig, heilig, heilig is die Here God, die Almagtige, Hy wat was en wat is en wat kom. Elke keer wanneer die lewende wesens heerlikheid, eer en dank toebring aan hom wat op die troon sit, wat tot in alle ewigheid lewe, kniel die 24 ouderlinge voor hom, wat op die troon sit, en aanbid hom, wat tot in alle ewigheid lewe. Hulle sit dan hulle krone voor die troon neer en sê: Here ons God, U is waardig om die heerlikheid en die reg en die mag te ontvang, omdat U alles geskep het. Deur U wil het alles ontstaan en is dit geskep. Tot sover lees ons vanmiddag saam. Alhoewel ons in ons bemoedigings uit Openbaring deur die week nie in detail by alles kan stilstaan nie, kan ons wel stilstaan by dit wat die Here ook hieruit vir my en vir jou vandag wil kom sê. En vandag wil die Here spesifiek vir my en vir jou kom uitwys hierdie belangrikheid om altyd ons visie op hom te hou. Sien, in die lewe is al baie dinge wat ons aandag verg, baie dinge wat ons visie van God af laat haal eintlik. En hier in Openbaring 4 kom besef ons net hoe ernstig ek en jy op God ook moet fokus. Die hemelwesens fokus op God. Ek en jy is deel van daardie hemelwesens omdat ons in hom glo. Ons is reeds deel daarvan. Ons is reeds voor sy troon, ons lewe reeds vir sy heerlikheid. Daarom moet ons altyd ons visie nie op dinge rondom ons hê nie. Ons visie moet altyd God wees. Ja, ons leef in hierdie wêreld, ons met 'n klomp dinge besig in hierdie wêreld, maar ons visie moet altyd God wees. Dit wat ons voor ons het, moet God wees. En daarom is hierdie troon van God wat Johannes ook vir ons so in detail kom uitlig vandag so belangrik. Want sien, in hierdie lewe is daar baie mense wat op trone sit en in Johannes se tyd was daar baie mense wat op trone gesit het en regeer het van daardie trone af. Maar die Here wil vir my en vir jou vandag kom sê dat die enigste troon wat belangrik is, die troon wat bo almal anders verhewe is, soos wat ons met die hemelvaart ook gehoor het uit Psalm 47 uit. Die troon wat bo almal verhewe is sy troon en alle ander trone is onder hom. En hierdie simboliek van die troon, ook die ander 24 trone rondom hierdie troon, hierdie simboliek van hulle wat onder hom is, moet vir my en vir jou vandag die bevestiging wees dat ons God die heerser is oor alles en almal. Dat hy wat die Satan uit die hemel uit tot op die aarde neergegooi het,
dat hy die God is wat regeer oor alles en almal. Dat hy die God is wat regeer vanaf die hoogste plek, wat daar ook is. Mag ek en jy vandag weet dat die krone wat ons dra, krone van oorwinning is. Krone van oorwinning is omdat die Here ons in staat stel om saam met hom te kan oorwin deur sy Heilige Gees. Mag ek en jy weet dat ons ook ons krone vir hom kan kom neerlê, sodat hy dit vir ons kan teruggee en kan daardeur vir ons kan sê, dat ons saam met hom regeer, tot in alle ewigheid. Mag jy weet dat jy vir hom so belangrik is, dat hy sy enigste seun vir jou gestuur het, om vir jou aan die kruis te kom hang, sodat jy saam met hom vir ewig ook kan leef. Mag ek en jy elke liewe dag van ons lewens soos die 4 lewende wesens voor die troon getuig, heilig, heilig, heilig is die Here God, die almagtige, hy wat was en wat is en wat kom. En mag ons soos die 24 ouderlinge voor die troon ook net sê, Here ons God, U is waardig om die heerlikheid en die eer en die mag te ontvang, omdat U alles geskep het. Deur U wil het alles ontstaan en is dit geskep. Mag ek en jy dit elke dag getuig, elke dag weet en elke dag daarvan ook net seker wees. Mag ek en jy weet dat God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees vir my en vir jou deel kom maak van wie jy ook is. Ek groet jou in sy naam. Hy wat Vader is, hy wat Seun is en hy wat Heilige Gees is. Amen.